Ek groet julle weer in daardie wonderlike beminnlike naam, die naam van Jesus Christus, die Here. Baie baie dankie dat ek en jy weer eens kan saam kuier rondom die woord van die Here vanaand. Um ek is baie opgewonde. Ons het gister 'n wonderlike tyd in die Here gehad en baie dankie vir julle terugvoer en ek is baie opgewonde dat jy hulle verstaan dat dit ons dit nodig dat die woord van God met ons sal praat dat ons harte sal spreek sodat er geloof kan kom. Geloof kom deur gehoor en gehoor deur die prediking van die woord. Uh daarom sê ek dat dis tyd dat ons die woord van die Here hoor. Ons leef werklik waar in baie moeilike tye en ons kan sien dat die dinge hier in ons eie land besig is om baie sleg te raak en ons kan nie ons blind staar in die werklikheid en in die feitelike veranderinge wat plaasvind tot nadeel van baie mense nie maar al wat ons oor het in hierdie uur is werklik geloof in God is al wat ons het Ons het geloof in die Here oor. Dit's al wat ons het. Ons het 'n anker waaraan ons vashou. Sy naam is Jesus Christus. Hy is die een wat ons sal dra. Hy is die een wat ek op vertrou. Hy is die een wat nog die kraai kan beveel gee om vir my brood en water en 'n stukkie vleis te bring. Ek is absoluut verlaat ek myself op Christus want ek vertrou hom met my hele hart, my hele siel en my hele lewe. En ja, ons het nodig om mekaar te bemoedig, ons het nodig om vir mekaar te sê hou vas. En, en en geloof is 'n wonderlike saak want dit skep hoop en die hoop beskaam nie. En ek wil vandag vir jou sê dat Jesus voordat hy opgeneem was hemel toe, het hy eendag gestaan en hy het gesê dat uh uiteindelik 'n vraag gevra het. Jy sal dit kan gaan lees daar in Lukas 18 maar vers is 7 uh in vers 8 wil ek gou vir jou lees Lukas 18. Hy sê sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep nie al is hy ook lankmoedig in hulle geval en dan sê hy in vers 8 ek sê vir julle dat hy gou aan hulle reg sal doen maar as die seun van die mens kom sal hy wel die geloof op die aarde vind Hier spreek die Here sy bekommernis uit dat wanneer hy terugkom in watter staat sal hy die mens vind? Sal hy die mens vind in 'n geloofsverhouding tot hom of sal hy die mens vind in 'n ongelowige staat wat nie glo in God nie, wat nie God vertrou nie. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy die woord van die Here sal hoor en nie net lees nie. Ek dink jy lê verstaan nou daardie konsep van my En die rede agter dat dat ek sê ek lees nie die Bybel nie, ek hoor hom. Ek luister na hom want dit bring 'n groot verskil in my lewe. Die woord van God ken nie neerlaag nie. Die woord van die Here is kragtig, is lewendig, is skerper. Die woord van die Here waarkom toelaat, daar sal hy werk. Ek gebruik die woord toelaat want ongeloof keer die werking van God in ons lewe. Julle onthou mos daardie vers in Hebreërs 11 vers 6? Ja, 11 vers 6. Hy sê van sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. En ons is bly dat ons onder God se gesag staan. Ons staan onder sy regering. Ons het 'n spesens wat sê ja en amen. En as ons glo, kan ons gaan haal wat ons wil hê en daardie woord sal in ons lewe werk, want die woord van God is lewendig. En ek wil vandag aangaan waar ek gisteraan opgehou het. En ek is opgewonde vir jou part. En ek hoop en vertrou dat hierdie boodskappe vir jou iets beteken. Jy mag maar my laat weet, dit doen iets vir jou siel, dit doen iets vir jou lewe. Jy's baie welkom. Ek is professor Pieter van Wyk. My telefoonnommer is 072 409 1885. Ek laat baie keer na om myself bekend te stel, want hierdie boodskappe gaan nie oor my nie. Dit gaan oor die een wat op die kruisoot van Godheid gehang het en sy lewe vir my en jou afgelê het. So dis vir my belangrik wie ek nie, maar is belangrik dat die woord van die Here jou lewe bereik, maar terwyl hy van baie vrae wat opkom, sê ek seno en dan wie ek is. Maar hier is dit nou. Ons het gister hier opgehou. Want soos die reën, die sneeu van die hemel neerdaal en daarheen nie terugkeer nie, maar die aarde deurvochtig en maak dat dit voortbring en uitsprei, saad gee en saaier brood en eet. Halleluja. Die Bybel sê dit maak die aarde voortbring. Die woord van die Here is lewendig. Dit sal voorspoedig wees. Die Bybel sê soos my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. God se woord is altyd voorspoedig. Dit maak nie saak wat tussen my en jou en die vervulling van daardie woord staan nie. Ek gaan dit weer sê, want jy moet dit hoor. God se woord is ten alle tye voorspoedig en bereik die doel waarvoor God dit stuur. Maak nie saak wat tussen my en daardie vervulling van die woord van God in my lewe staan nie. Ek gaan dit weer sê en ek sê dit met 'n rede. Baie mense hoor die woord, glo die woord naga gebeur dit nie. Vinnig genoeg nie. Daarom het ek verwys na Lukas 18. Maak 'n studie oor Lukas 18. Maak hom, gaan lees hom. Ek gaan hom nie nou lees nie, jy lees hom. Ek gaan dit weer sê. Die woord van God in my en jou lewe. Die oomblik as ons dit toelaat om die woord toe te laat om te werk in my. En ek glo die woord en ek bely die woord en ek hou vas aan die woord en ek kreet dienooreenkomstig op sal die woord van God voorspoedig wees in my lewe dit maak nie saak wat tussen my en daardie woord inkom nie so was dit in die geval van Moses en die volk Israel God het aan Abraham 'n belofte gemaak en vir Abraham gesê Abraham ek gee aan jou nageslag Daardie land as erfdeel. Daardie land is hulle erfdeel. Ek sweer by myself, dis hulle sin. Die volk is gebore. Die volk het vermeerder. Die volk was verdruk in Egipte land en God het sy verbond met Abraham onthou. Daarom het hy verskyn aan Moses en hy het vir Moses gesê ek is die Here die God van jou vader Abraham Onthou julle daai gedeelte? Kom ek lees dit vir julle. Ek lees Eksodus 3 vers 6. Verder het hy gesê dis die engel van die Here. Ek is die God van jou vader Abraham, die God van Isak, die God van Jakob. Toe het Moses Sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. Hy sê vir Moses: "Ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egipte is. En ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. Daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egiptenaars te verlos en hulle te laat optrek, hoor mooi, uit daardie land na 'n goeie en wye land." na 'n land wat oorloop van melk en honing, die woonplek van die Kanaaniete, die Hetiete, die Amoriete, die Ferisiete, die Hewiete en die Jebusiete. Hoekom? Want God het gesê, ek vers 15. Verder het die God van Moses sê, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Die Here, die God van julle vaders, die God van Abraham, Isak en Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig. My gedenknaam van geslag tot geslag. God het die belofte gemaak. Ek gee aan jou die beloofde land. Maar van daardie dag af dat God die belofte gemaak het aan Abraham en bevestig het tot op die dag dat hy met Moses gepraat het, het baie water spreekwoordelik in die see geloop. Baie water. Toe Moses terugkom en die volk genehaal het, het hy hulle uitgelei in die woestynland en hulle het op 'n plek gekom voor die Rooi See, die die Rietsee. En daar het hulle gestaan en agter hulle was die Egiptenare op pad om hulle gevange te neem, om hulle terug te vat Egipte land toe. En die volk het benoud geraak en die volk het vir Moses gesê, "Het jy ons uitgelei om ons hier te verdel in die woestyn en ons weer gevangenes te maak van die Egiptenare?" Hulle het gemurmureer, hulle het geskreeu. Maar jy sien, dit maak nie saak wat tussen hulle en die beloofde land gestaan het nie. God het 'n woord gespreek. God het gesweer dat hierdie volk die land in besit sal neem. Dat hierdie land aan hulle sal behoort. En Moses het toe geroep na die Here. En die Here spreek tot Moses en hy sê in vers 15: "Toe vra die Here vir Moses: "Wat roep jy na my? Sê aan die kinders van Israel dat hulle moet weggetrek trek weg. Jy sien, as God 'n belofte, 'n woord aan jou gestuur het, as God se woord sê dit so sal dit wees, maak nie saak wat tussen my en daardie vervulling van daardie woord staan nie, God se woord sal nie faal in my lewe nie. Kan nie faal nie. Maar ek moet glo in hierdie woord. Ek moet God glo vir die vervulling van hierdie belofte. Hierdie volk het God nie vertrou nie. Hierdie volk het God nie geglo nie en hulle het die prys betaal. Hulle het die prys daarvoor betaal. Maar God het beloof dat die nageslag van Abraham daardie land in besit sal neem. Maak nie saak wat intussen gebeur dit nie. God se belofte staan. En ek wil vandag vir jou sê, dit maak nie saak hoe jy vandag voel en wat 'n posisie jy jouself bevind nie. Daar is 'n belofte oor jou lewe dat God nie sal ophou om goed aan jou te doen nie. Jy moet net staan in die geloof en vashou aan Jesus. Want die woord van God sal nie faal nie. Sal nie faal nie. Van die volk na die beloofde land toe. Ja, Here Maar hier's ons by 'n skelfsee. Hoe nou? Moses, die volk beloofde land toe. Goed, Here. Ek vat hulle, maar hier's 'n see. Moses, jy hoor nie wat ek vir jou sê nie. Die see is nie jou probleem nie. Dis nie jou probleem nie. die Egiptenare wat aankom is nie jou probleem nie. Ek het gesweer, jy sal die beloofde land sien en hierdie volk sal daar ingaan. So wat moet jy doen, Moses? Loop deur hierdie obstakel. Do iets om tren dit. Sta op in die geloof. Steek jou hand op oor die see. Neem jou staf en lig dit op en kloof jy die Roodsee voor die kinders van Israel. Nou. Is baie interessant. Do iets om tren dit, nê? Maar Here, is 'n Roodsee. Here, ek het nie werk nie, ek het nie dit nie, ek het nie daai nie. God se woord sê: Ek sal in jou behoeftes voorsien. Maak nie saak wat tussen jou en daardie vervulling van die belofte sta nie. staan nie. Sta jy net op in die geloof? Ek het hier nog op radio bedien en ek praat en dit twee keer al gebeur. En ek praat oor geloof en ek praat oor die woord van God wat vervul sal word in ons lewens. En ek sê vir op hierdie volgende woorde Ek sê dit help nie jy lê daar op jou 9de rugwervel en jy bid vir werk en jy staan nie op en jy doen iets om trend nie. Werk sal nie na jou kant toe kom nie. Jy moet iets doen om trend. Ek sê as jy glo dat die Here vir jou werk sal gee, staan op. Pak vir jou toebroodjies. Pak 'n blik. Maak gereed om te gaan werk. Doen wat Moses gedoen het. Hy het opgestaan, sy staf opgesteek, sy hand opgesteek en die Here het die retjie gekloof. Halleluja. Halleluja. En dis wat ek en jy moet doen. Die woord wat God oor ons gespreek het, sal vervul word. En jy weet jy wat? Daai Dinsdag tolaat weet hulle my. Die man het werk gekry, die Dinsdag begin werk. Halleluja. Prys die Here. En 'n tweede keer het dit ook gebeur. Het 'n dame, ek het dit weer op die radio genoem en weer het 'n huisgeweens my laat weet, pappa het werk gekry. So Ek wil vandag vir jou sê, maak nie saak wat tussen jou en die vervulling van die belofte van God is nie, jy sal daardie vervulling van die woord van die Here sien in jou lewe. Die Bybel <coughs> Joshua, luister mooi. Ja, Here. Jericho gaan neem hom in besit. Regtig? Here, maar daai daai plek het daai u verstaan seker nie mooi nie, Vader. Daai stad het mure om. Ja, uit mure om, Here. Josua, die mure is nie jou probleem nie. Ek het vir jou gesê, ek gee Jerigo en sy mense en die stad en sy koning en sy buit in jou hand. Is dit wat ek vir jou gesê het? Ja, Here. Goed. Nou staan op, Josua, loop om daai mure. Die mure is my probleem. Die vervulling van die belofte wat ek aan jou gegee het, is my probleem. Ek er het beloof, ek is 'n waarmaker van my woord. Ek is God. Ek sal jou nie in die steek laat nie, Josua. Gaan stap jy net om daai mure en kyk wat ek vir jou doen, wat my belofte aan jou was gewees. Josua, gaan neem daai stad in besit. Gaan oorwin hom. Gaan slaat hom met die banvloek. Dis my opdrag aan jou. Dis my belofte aan jou. Elke plek waar jou voetsole sal trap, sal ek aan jou gee. Josua, moenie twyfel nie. Maak dit sa, wat tussen jou en die vervulling van daai belofte staan nie, staan net op 'n stap in die geloof man. Loop daardie ding storm in die naam van die Here. Blaas op 'n rampshoring en skree haleluja so dat daai mure omval, ingedruk word sodat jy die vervulling van die belofte van God kan verkry. Ek sê hierdie dinge vir jou volk van die Here, luister mooi vandag na my. Vandag weet ek meer as ooit tevore. Ons As 'n nasie, ons as 'n volk, het God nou meer nodig as ooit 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 tevore. Dis nou tyd om saam te staan in die geloof en nie te twyfel in die beloftes van God nie, want ek sê vandag vir jou, God is nog in staat om die onmoontlike moontlik te maak vir ons. Kom ons bring net ons kant, hè? Kom ons dien die Here in gees en in waarheid. Kom ons leef heilig. Kom ons los die wêreld en sy sonde uit. Kom ons dien die Here met liefde. Kom ons wees naby die Here met alles wat ons het in ons binneste. Is dit goed so? Amen. Martha, ek sê vandag vir jou broer sal lewe. Ja, Here seker eendag. Martha, nee, hoor nie. Jy hoor nie mooi wat ek vir jou sê nie. Ek sê nou vir jou Martha, jou broer sal lewe. Oké okay, Here, ek glo dit. Marta glo dit. Ja Here, goed. As jy dit glo, sal jy vandag die heerlikheid van God sien. Nee, goed Here, ek glo. Ja, eendag, eendag. Kom ons toets hierdie vrou se geloof. Die Here staan voor die graf. Het sê vir Marta, Marta. Het ek vir jou gesê jou broer sal opstaan? Ja Here, dit het vir my so gesê. Glooi dit Marta? Eh ja Here, glo dit sekerlik. Ja, ja, ja. Glooi dit seker. Oké okay, Martha, rol die steen weg. Woew, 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 Here. Woew, woew, woew. Wow, wow. Wag, wag 'n oomblik net Jesus. Nee, u verstaan dit nie mooi nie. Kom ek u net weer mooi verduidelik? Kyk na ons situasie, Here. Kom ek verduidelik ie net mooi? Asseblief. U was 4 dae laat. Ek het die 4 dae laat terug laat weet. My broer is siek. U het nie gekom nie. My broer het gesterf. Verstaan u? Hy het gesterf. Nou lê hy in daai graf vier dae lank. En ons is nie yskaste soos hulle sal 2020 nie. Hier is dit warm. Daai man se lijk het al begin ontbind. Hy ruik al. Genaveerig graf staan 'n reukie ontbind daardie liggaam. So ek verstaan nou nie Here, hoe stel u nou rol die steen weg? Ja. Is dit nie maar ons verduideliking ook aan God nie. Hier in Suid-Afrika Voorbeeld. Uh <coughs> Ja. Ons kan nie werk kry nie, ons kan nie kospakkies kry nie, ons kan nie die kry nie, ons kan nie daai kry nie, ons kan nie dit hê nie en nou sit ons en nou vertel ons vir die Here hoe onmoontlik dit is in Suid-Afrika vir ons om as kinders van God om te lewe. Myse so pas vir ons gesê. As jy kan glo, onthou hulle gister, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Ja Here, ons glo, maar kom ons verduidelik net wat hier in Suid-Afrika aan die gang is, Here, sodat u kan verstaan. Marta roep weg die steen. Nee, o, wow, o wow, Here, kom ons kom ons kom ons ver, kom ons praat net. Kom ons kom ek verduidelik net my situasie want lyk vir my of u nie my situasie ken nie. Dit lyk vir my of u nie my situasie verstaan nie. Dit lyk vir my, Here, u ken nie my omstandighede nie. Dit lyk vir my dat u nie mooi verstaan in watse hel ek verkeer nie. Martha, Martha, ek het vir jou gesê, rol weg daai steen. En weetie wat sê Jesus in Johannes 11:39? En Jesus sê, "Neem weg die steen." Neem weg. Martha, neem hom weg. En ek wil vandag vir jou sê kind van God, neem die struikelblok weg. Neem die klip voor jou lewe weg. Neem daai ding weg dat God by jou hart kan uitkom. Laat God in jou lewe kan inspraak gee. Laat God sy woord in jou lewe kan instuur. Want ons staan op 'n vooraan van 'n verskriklike ding in hierdie land as ek en jy nie God in hierdie uur gaan vasvat en sê Here in geloof staan ons voor die almagtige God nie. Maak nie saak wat sy omstandigheid is nie. Rol daai klip van ongeloof weg. En weet jy wat doen Jesus? Weet jy wat doen Jesus? Toe die klip weg is. Toe die ongeloof weg is. Toe die redenasie weg is, toe die menslike gedagte weg is, toe die menslike bidderedenering weg is, toe die menslike verstand weg is, toe die menslike eh uh, eh uh, ongeloof weg is, toe die menslike Ek kyk na daardie lijk as morsdood 4 dae ontbind stink reukal toe die mens terug staan en God 'n kans gee en God 'n kans gee toe spreek Jesus woorde van lewe in daai graf in en hy sê Lazarus kom uit ek wil jou vandag sê As hy het daar by die begrafnafplaas gestaan het en hy het net geskreeu en hy het geroep Kom uit! En die hele begrafnafplaas het opgestaan. Almal se so opgestaan het. Maar hy was nie daar vir almal, hy was daar vir Lazarus. En hy sê daar vir almal, hy's vandag vir jou daar. Hy's vandag vir jou. Ja, jy wat na my luister. Julle wat om die tafel sit en luister, julle wat in die dis vir jou. God is hier vandag vir jou. Vir ons as een volk, as een gelowige liggaam van Jesus Christus, God is hier vir ons. So sal my woord wees. Dit sal voorspoedig wees in alles waantoe ek dit stuur. Na alles toe. Ek is nie blind oor wat besig is om te gebeur in Suid-Afrika en die wêreld nie. Maar ek het oop oë as ek opkyk na God, by wie alle dinge moontlik is. So sal my woord wees. So sal my woord wees. So sal my woord wees. Rol, vandag die ongeloof weg. Moenie probeer met jou menslike verstand bereken of uitwerk hoe God ons uit hierdie situasie gaan uitneem nie. Moenie met jou verstand probeer bereken hoe God aan jou gaan voorsien in jou menslike, onmoontlike situasie nie. Dis nie vir jou om te weet hoe nie. Dis vir jou om te glo God kan. God kan. God sal. God kan want sy belofte gaan in jou lewe nie faal nie. Maar ek en jy moet ongeloof. Ek en jy moet sonde. Ek en jy moet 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 haat ek en jy moet die dinge van die vlees ek en jy moet die dinge wat ons siel verwoes agter een kant toskuif sê Here was my in die bloed reinig my van alle sonde kry jou lewe in orde kry jou lewe heilig voor die lewende God wat die basyne gaan blaas maar ver hy steen van ongeloof rol dit weg vandag want God wil vandag in jou lewe in jou lewe waar dit dood is waar dit seer is, waar dit siek is, waar dit bitter is, waar dit hartseer is, waar dit absoluut vernederend is, wil God vandag in jou lewe inspreek en sê, kom uit! staan op. staan op, want ek het jou beloof. Ek sal nie ophou om aan jou goed te doen nie. Ek het jou beloof. Bly in verbonds met my, bly in verbond met my. Vrees my dien my in gees en in waarheid en die woord wat ek vir jou gespreek het sal vervul word maak nie saak wat tussen in gebeur nie Markus 10:27 maar Jesus het hulle aangekyk en geantwoord by die mense is dit onmoontlik maar nie by God nie want by God is alle dinge moontlik Job 42:2 sê ek weet dat u alles kan doen en geen plan vir u onuitvoerbaar is nie Halleluja. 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 Job het alles gehad in sy lewe, hy het alles verloor, maar God, Halleluja, het 'n woord gespreek. God het 'n woord gespreek en op die einde van sy tyd staan Job en hy skryf en hy sê ek weet dat u alles kan doen en geen plan vir u onuitvoerbaar is nie. Numeri 23:19, jy ken hierdie skrif by die dier die tyd. God is geen man dat hy sou lieg nie of mense kinders dat hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie of spreek en dit nie waar maak nie. O. O. Ag my prediker, jy verstaan nie die posisie waarin ek is nie. Ek is in sulke diep kuile van bekommernis en finansiële druk in, en senuweeën in instorting en, en siekte en pyn en lyding en bekommernis en, en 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 en. Luister. Luister. Rol die steen weg. Hou op met die Here beredeneer wat jou situasie is. Hou op. Hou op. Hou op om enner en sê vir hom Here, u verstaan nie my situasie nie. Kyk na nou my Here, kyk hoe lyk ek, kyk hoe wat 'n omstandigheid ek myself bevind. Here, is dit reg. Hoekom moet er dit met my gebeur, Here? Lukas 18, gaan lees hom weer. Gaan lees hom weer. Dan sal jy ophou vra hoekom moet er dit met my gebeur? Moses, ek gaan julle vat na die beloofde land. Wo, Here, u verstaan nie, daar's 'n woestyn en 'n rooi see. Moses, ek is 'n waarmaker van my woord. Joshua, gaan neem daai Jerigo stad in besit. Wo, wo, wag, Here, u verstaan nie mooi nie. Daar's mure en daai mure is 2.5 meter hoog. U verstaan nie en is baie breed is ek weet nie hoe gaan ons daan kom is 'n versterkte stad daai Here. Joshua, ek is 'n waarmaker van my woord. Martha, Ek het gekom om jou broer op te wek, rol weggesteek. Woewoe, Here, nie verstaan nie. En wat 'n toestand my broer is nie. Kom ek verduidelik ie. Martha, ek is 'n waarmaker van my woord. Mens, siel, met wie ek nou praat. Luister. Moenie vir God probeer verduidelik hoe moeilik is jou situasie nie. Moenie al God probeer soos 'n Moses en 'n Joshua en 'n Martha wees nie in die omstandigheid waarin jy jouself bevind nie. Moenie so wees nie. Moenie kyk na die see nie. Moenie kyk na die muur nie. Moenie ryk nie, man. Moenie ryk nie. Ons stink die ding waarin jy is. Moenie ryk nie. Moenie dat die die see jou stop. Moenie dat die muur jou stop nie. Hm. Moenie, moenie taai op fgh te vertel wat 'n toestand jy is. En jouself bejammerker omdat jy daar sit nie. Jesus is 'n waarmaker van sy woord. Luister mooi. Psalm 107:20. Hy het sy woord uitgestuur dat hy hulle kon gesond maak en hulle uit kuile red. <laughs> Halleluja. Sy woord het vlees geword, onder ons kom woon. En sy woord is vandag nog hier. As jy net wil hoor, né? Kom ons hoor 'n bietjie sy woord. Prys die Here. Markus 9:23. Jesus sê vir hom: "Dis nou vir die man." Hy sê: "Wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo." Halleluja. 1 Johannes 5:4. Want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Ek wil afsluit. En ek wil vir jou bid. En ek wil vandag vir jou sê my liewe, liewe mede-pelgrimsreisiger op pad na die ewigheid. God het ons beloof. Hy sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Al is hy lankmoedig om homself te openbaar en sy woord in vervulling te bring in ons lewe. Maar Jesus vra vir my en vir jou, sal hy hierdie tipe geloof vind wanneer hy terugkom? Kom en ek, en, kom ek en jy, raak deel van die span manne en vroue deel van die liggaam van Jesus Christus wat sê Here ons gaan glo, maak nie saak wat tussen nou en die vervulling van die belofte van God in my lewe gebeur nie. Ons is God se volk. God sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Kom ek en jy staan in die geloof vandag. Vader baie dankie dat ons vandag kon sien dit dat Moses dat die volk geluister het sekeral van uit so 'n bietjie getwyfel God het vir hom gesê wat roep jy na my staan op Here Josua die land verken en het vir hom 'n paar keer gesê Josua wees sterk en volmoed man jy sal hierdie land in besit neem <laughs> En Here U het vir Martha gesê rol weg die steen. En Here soos 'n mens is as hy probeer verduidelik aan watter toestand daai probleme is. En Here ons moet ook erken vandag dat ons dit ook doen. En daarom bid ons vandag en vra vergewe ons ons ongeloof en versterk ons geloof deur hierdie woord van vandag. Dat hierdie woord ons harte sal skeur. Die ongeloof sal wegneem en God toelaat om in ons harte in te spreek. Ek is met jou. Ek is met jou. Ek is met jou. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Ek dank U, Here, vir geloof vandag dat ons weet dat ons weet U sal elke belofte ja en amen maak in ons lewens. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie. As die Here wil, gesels ons môre aand weer. Prys die Here. Ag, wees dit lief vir mekaar, bid vir mekaar en uh gee om vir mekaar. Is dit reg so? Thumbs up. Tot môre aand. Totsiens.